Dis sisters baie welkom weer by vandag se oordeenking. Ons gaan voort om as basis te gebruik die Instituutie van Kalvyn boek 2 waarin dit onder andere fokus op die tweede persoon in die goddelike drie-eenheid naamlik die persoon van die seun en dis Jesus Christus. En daarom vandag dan as vertrekpunt die Instituutie van Kalvyn Boek 2, hoofstuk 16, paragraaf 5. Dan sal jy sien die tema die onskuldige vrywillig veroordeel. Ons gaan uit nou die Bybel lees Jesaja 53 vers 1 tot 8. Wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien? Die dienaar was soos 'n loot wat voor die Here uitspruit, soos 'n plant wat wortels skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pragt gehad dat ons na hom sou kyk nie. Nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur die mense verstoot. 'n Man van lyding wat pyn geken het. Iemand terwyl die mense die gesig wegdraai. Hy was verag en ons het hom nie gereken nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepyneig word. Oor ons oortredings is hy deurboor vir ons sondes is hy verprysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het almal gedwaas soos skape. Ons het elkeen se eie pad geloop. Maar die Here het ons almal se sonde op hom laat afkom. Hy is mishandel, maar hy het geduldig gebly. Hy het nie gekla nie. Soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word, en soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla nie. Terwyl hy gelei het en gestraf is, is hy weggeneem. En wie van sy mense het dit te harte geneem dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Hy is gestraf oor die sonde van my volk. Dan lees ons in Romeine 5 vers 19. Soos baie deur die ongehoorsaamheid van een mens tot sondaars geword het, tot sondaars gestel is. So ook sal baie deur die gehoorsaamheid van die een, die een mens vrygespreek word, tot regverdiges gestel word. 'n baie belangrike aspek van Christus se gehoorsaamheid was sy vrywillige onderwerping aan die wil van God. Sy offer sou vir ons bitter min beteken het as hy dit nie vrywillig gebring het nie. Wanneer hy self getuienis gee dat hy sy lewe vir sy skape aflê, sê hy uitdruklik Niemand neem dit, neem my lewe van my af nie. Johannes 10 vers 18. In die sin laat die Heilige Gees vir Jesaja in hoofstuk 53 sê dat hy soos 'n skaap stom was, stil was voor sy skeerders, vers 7. In Johannes 18 vers 4 word gesê dat hy die soldate teëgekom het Hy het homself nie voor Pilatus verdedig nie maar hom deur hierdie wêreldse regter laat veroordeel. In Hebreërs 5:7 leer ons egter dat hy baie stryd ervaar het. 'n Stryd van gebed en smekinge met baie trane. Op hierdie manier moes hy die gehoorsaamheid aan sy Vader bewys met gruwelike seer en angs het hy sy eie sorg verontagsaam om vir ons te sorg want hy het ons swakhede op hom geneem die werklike versoening het vereis dat Christus sy eie gevoelens moes opgee hom aan sy Vader se oordeel moes onderwerp ja homself geheel en al oorgee aan God in sy geregtigheid onder Pontius Pilatus het hy gelei die amptelike uitspraak van 'n heidense heerser is hy saam met oortreders gereken en tog verklaar hierdie wêreldse regter hom terselfdertyd regverdig Pilatus het immers bevestig dat hy geen skuld in hom vind nie Johannes 18 vers 8 ons vryspraak is dus dit wat ons voor God strafwaardig maak is oorgedra op die seun van God sodat hy in ons plek God se straf ontvang het deur die straf wat hy ontvang het is vir ons vrede met God bewerk kom ons bid saam Ja aan die begin Vader in die hemel met hierdie aangrypende evangelie alreeds uit Jesaja in die Ou Testament moet ons erken dat ons die volle diepte en die volle omvang nie heeltemal begryp nie want ons praat nog heeltemal te maklik As ons die uitdrukking gebruik Jesus het vir ons sondes gesterf. Ons sê dit amper uitdrukkingloos. Dalk selfs gevoelloos. Maar dat hy alhoewel hy geweldige stryd beleef het, baie pyn, baie angs baie trane gestort het ja dat hy as onskuldige saam met oortreders gereken is en ons eenkant gesit het nie eenkant as uitgeskuif nie maar eenkant op sy gesit het vir u self en dat ons dus uit hierdie aangrypende evangelie mag hoor die straf wat ons verdien het het op hom afgekom. Ons dank U dat ons tot regverdiges gestel is. Vrygespreek is van skuld en van straf en dat ons daarom as u kinders aan u gehoorsaam kan wees. Regeer ons deur u Heilige Gees dat ons by herhaling aangegryp mag word deur hierdie ingrypende offer sodat ons Met dankbare verwondering u sal dien. Verhoor ons uit genade om Christus ontwil. Amen. 'n Geseënde dag vir u almal.